Ek wil u dan uitnooi om weer die woord van die Here saam met my oop te maak vanaand by Judas, die boek Judas. Tweede laaste boek van die Bybel. Boek van altesaam 25 verse. Ons gaan vanaand net van vers 17 tot vers 25 saam lees. Ons het vanoggend die hele een gelees. Sal daar iemand hier is wat nie vanoggend by was nie, is eintlik 'n tweede boodskap wat volg op vanoggend se boodskap oor hoe ons staande kan bly in 'n bose wêreld. En die eerste gedeelte skets agtergrond van die boosheid wat verwag kan word, soos wat die tyd ook van die einde nader kom, en Judas waarsku daarteen teen verleiers en mense wat die genade van God verander in ongebondenheid en goddeloosheid en boosheid aanmoedig. En dan is daar 'n duidelike draai van vers 17 af wat ons gaan lees. Ek wil net dat ons vers 16 lees, net om die trant te kry en dan die skielike draai wat daar kom. Hy sê in Judas van vers 16 af hierdie woorde: hulle is murmureerders wat oor hulle lot kla en volgens hulle begeerlikhede wandel en hulle mond spreek trotse woorde terwyl hulle mense vlei ter wille van voordeel. Maar julle, geliefdes, moet die woorde onthou wat tevore gespreek is deur die apostels van ons Here Jesus Christus, dat hulle vir julle gesê het: in die laaste tyd sal daar spotters wees wat volgens hulle eie goddelose begeerlikhede wandel. Dit is hulle wat skeuring maak, sinnelike mense wat die gees nie het nie. Maar julle, geliefdes, moet julle self opbou in julle allerheiligste geloof en in die Heilige Gees bid, en julle self in die liefde van God bewaar, terwyl julle die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus tot die ewige lewe verwag. En aan sommige wat twyfel, moet julle barmhartigheid bewys. Maar ander moet julle met vrees red deur hulle uit die vuur te ruk, en ook die kleed moet julle haat wat deur sonde bevlek is. Aan hom nou wat magtig is om julle van struikeling te bewaar en julle sonder gebrek voor sy heerlikheid te stel met gejuig, aan die alleenwyse God, ons verlosser, kom toe heerlikheid en majesteit, krag en mag, nou en tot in alle ewigheid. Amen. Net tot sover, ons voorlees uit die woord van die Here. Gevra het jy net so bly sit, en dan bid ons weer saam. Here, ons het nou net in die woord gelees, dat Judas hier, onder leiding van die Heilige Gees, na u verwys as die alleen wyse God, ons verlosser, die een wat die prys betaal het om ons los te koop, sodat ons u sin kan wees. En Here, wat 'n wonderlike voorreg om vanaand hier te kan sit, elkeen van ons wat daai sekerheid in ons hart het, dat ons u kinders is, dat u ons gered het, dat ons Jesus aangeneem het as ons verlosser, Here, die sekerheid dat ons u kinders is, die hoop wat dit in ons hart gee, ook wat die ewigheid aanbetref, dat ons nie soos baie mense moet sit in vrees en wanhoop, as ons kyk na die wêreld rondom ons en die ellendige toestand in baie opsigte daarvan, Here, omdat ons weet dat daar ewigheid voor lê, waarin ons vir ewig en altyd by U gaan wees. Dankie dat ons nie benoud en angstig en wanhoopig hoef te wees nie. Dankie dat ons weet wat die woord vir ons geleer het aangaande die profesie oor die einde, dat dit vir ons 'n troos en bemoediging ook kan wees om sterk te staan. Here, baie dankie dat die omstandighede rondom ons en die nood wat daar is, ons ook kan dryf, u liefde ook ons dring om vir ander mense die evangelie te verkondig, wat ons besef, Here, rondom ons, selfs in hierdie stad Pretoria waar ons vanaand is, is daar duisende mense wat u nie ken nie. Duisende mense wat as hulle nie gered word nie op pad is na ewige verderf toe. Ag en Here, mag U asseblief ons harte aanvuur om iets te doen daaraan. Om alles te doen wat ons kan om mense te bereik met die evangelie sodat hulle ook U kan leer ken. Here, baie dankie dat ons kan bid dat U woord vanaand in ons lewens sal werk deur U Gees, dat U self in ons midde sal verheerlik. Baie dankie dat ons ook kan bid in hierdie selfde oomblikke waar baie van die kinders op baie plekke deur die land en oor die wêreld heen by mekaar is, dat u deur die woord ook mense se lewens sal verander
en dat U Uself daardeur sal verheerlik. Ons bid vir Dr. Andrei weer, met vanaand se boodskap ook, en daardie wederkomsreeks, dat U deur hom ook sal werk in mense se lewens. Dankie dat ons weer kan dink aan die mense ook wat siek is, mense wat dalk hier wil wees vanaand, maar wat weens siekte nie kan nie. U ken hulle, Here, U ken hulle omstandighede. Dankie dat ons hulle aan U kan opdraai en weet dat U 'n God is wat omgee en wat in staat is ook om aan te raak en te genees, en ons eer U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Ons het vanoggend gesien dan nou, soos by Judas hoofstuk, of wel die eerste en enigste hoofstuk dan nou weer stil staan, dat hierdie tweede laaste versie van die boek vir ons so 'n groot bemoediging is, wanneer hy sê aan hom nou wat magtig is om julle van struikeling te bewaar. Ons het gesê dit is soos die grondslag, die fondasie wat ons hoop gee dat ons, soos die tema dan nou vanaand ook sê, staande te kan bly in 'n bose wêreld. So die gedagte gaan oor hoe om staande te bly in 'n bose wêreld. Vers 24 sê dit is moontlik deur die Here se instaatstelling, maar ons het baie duidelik vanoggend ook gesien dat ons sekere verantwoordelikhede het ook. Sekere dinge wat ons moet doen, 'n hele lys daarvan wat genoem is voor hierdie pragtige belofte wat ons kan help om deur die Here se genade staande te bly. Dis een van 'n paar gedeeltes, ons het nou so vinnig in die konsistorie ook daaroor gepraat, in die woord wat hierdie gedagtes oordra. Onthou, ons het in 2 Petrus 1 gesien, dat hy daar ook gesê het, as 'n mens daardie dinge doen, dan sal 'n mens nooit struikel in ewigheid nie. Daar's Psalm 15 ook, en ek wil dit net noem en die aanspoor om dit te gaan lees by die huis ook, wat 'n klomp dinge noem ook daarso, na het hy gevra het, wie mag in die Here se tent vertoef, en op sy heilige berg kom, dan eindig hy die Psalm met hierdie woorde, na hy genoem het, wat hierdie persoon behoort te doen, dan sê hy wat hierdie dinge doen, sal nie wankel in ewigheid nie. Ons het vanoggend gesien en sien vanaand verder dat elke keer wat ons as kinders van die Here struikel, wanneer ons val vir 'n versoeking, wanneer ons in sonde verstrengel raak, ons dit kan terugtrek uiteindelik na nalatigheid aan ons kant toe. Ons kan nie ander blameer daarvoor nie, veral nie die Here nie. Hy is in staat en begeerig om ons van struikeling te bewaar. Maar ons het baie definitiewe verantwoordelikhede wat ons ook moet nakom. En dit is dan nou wat ons help om te weet hoe ons staande kan bly in 'n bose wêreld. Onthou Efesiërs 6 en die gedeelte oor die wapenrusting het vir ons gesê dat ons die volle wapenrusting van God moet opneem sodat ons weerstand kan bied in die dag van onheil en nadat ons alles ook volbring het, staande kan bly. Dis moontlik. Dis so mooi dat God se woord beveel ons niks wat hy ons nie ook in staat kan stel om te doen nie. Ons kan nie sê die Here sê ons moet staande bly, maar dis onmoontlik vir ons nie. Hy help ons en gee ook vir ons baie duidelike riglyne oor hoe ons dit kan doen. Nou, ons het vanoggend 4 gedagtes gesien, gaan dit net vinnig raak inleidend om u geheue te verfris en ook dalk iemand wat nie die boodskap geluister het of hier kon wees nie, dat hulle ook net weet wat die eerste 4 is, waarna ons dan die laaste 4 van hierdie opdragte kan hanteer. Die eerste wat ons gesê het oor hoe ons staande kan bly in 'n bose wêreld, is daar's iets wat ons moet onthou. Onthou elke keer as daar 'n werkwoord, daar's 'n woordjie wat iets saamvat van wat ons moet doen om staande te bly. En die eerste daarvan is om iets te onthou. En ons het gesê ons moet onthou die waarskuwings wat gegee is deur die apostels oor die tye wat ons sou beleef. Hy sê maar julle geliefdes, moet die woorde onthou wat tevore gespreek is deur die apostels van ons Here Jesus Christus, dat hulle vir julle gesê het. Wat moet ons onthou? In die laaste tyd sal daar, nie sal daar moontlik of dalk nie, daar sal spotters wees wat volgens hulle eie goddelose begeerlikhede wandel. Die feit dat ons onsself herinner dat dit wat ons sien rondom ons niks vreemd is eintlik in die lig van wat die skrif gesê het gaan gebeur in die laaste dae nie, help ons om nie moedeloos te word en handdoek in te gooi nie, maar om sterk te staan te midde van die boosheid wat rondom ons aan die werk is. Ons het in die tweede plek vanoggend gesien, om staande te bly in 'n bose wêreld moet ons 'n tweede ding doen, en dit is om onsself op te bou in ons geloof. Vers 20 sê dit vir ons, waar hy sê, maar julle geliefdes moet julle self opbou
in julle allerheiligste geloof. Ons het gesê ons moet onsself in of oorgee met ywer en inspanning om alles te doen in my vermoë om geestelik vooruit te gaan. Om tyd te spandeer in die woord, tyd te spandeer onder die geklank van die woord by byeenkomste soos hierdie, sodat ons die Here kan vertrou om ons lewe te verander en ons al meer te maak soos Jesus, dat ons geestelik kan groei en vooruit gaan. Ons het in 2 Petrus 1 gesien 'n klomp goed wat ons met alle ywer moet voeg by ons geloof. En hy het gesê aan die einde van daai gedeelte, want as julle dit doen, as ons onsself oorgee tot geestelike groei en ontwikkeling, sal julle nooit struikel nie, nooit. Ons moet onsself opbou. Derdens het ons gesê ons moet bid in die Gees. Ons het gesê dit gaan daaroor om te bid onder die leiding van die Heilige Gees en in hierdie konteks dan nou veral om te bid ook dat God ons staande sal hou. Ons besef en erken hierdeur dat ons nie self staande kan bly nie. Onthou wat 1 Korintiërs 10 vers 12 sê, hy wat meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Ons kan nooit agteroor staan en dink, goed, ek doen hierdie dinge so ek sal nie val nie. Dis die gevaarlikste plek waar mens kan opeindig en dis hoekom dit belangrik is dat ons bid in die Gees en die Here vertrou om ons staande te hou ook. Dis hoekom ons daagliks kan en behoort, soos die Here Jesus ook geleer het in die Onse Vader, kan bid en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Dis 'n gebed waarin ons die Here vra om ons staande te hou. So, ons moet onthou, ons moet ons opbou, ons moet bid. Vierdens het ons gesien, ons moet onsself bewaar. Dis die volgende woord, se opdrag wat geskryf is in hierdie gedeelte. Ons moet onsself in die liefde van God bewaar. Judas 1 vers 21 sê, en julle self in die liefde van God bewaar. Ons het gesê, hoe kan ons onsself in God se liefde bewaar? Johannes 15 vers 10, werp lig daarop, waar hy sê, as julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly. Dit gaan oor 'n lewe van gehoorsaamheid aan God se woord, wat ons op 'n plek plaas, waar ons onsself in die liefde van God bewaar, en dit panser ons, dit beskerm ons, sodat ons nie struikel en val in hierdie bose wêreld nie. Hy sê, Jesus, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar, en in sy liefde ook bly. Dan kom ons vanaand by die vyfde van die gedagtes wat hou in hierdie gedeelte, oor hoe om staande te bly in 'n bose wêreld. Na die vier van vanoggend is die eerste een dan vanaand, ek hoop jy het vanmiddag gaan kyk na die gedeelte en dat jy hulle gemerk het, en raak gesien het en saam ook gepyns en oordink het wat hy vir ons hier. Die volgende woordjie is dat daar iets is wat ons moet verwag. En dit is natuurlik dan nou die Here se koms. Judas 1 vers 21, wil jy moet let daarop ook hoe hand aan hand dit loop met om onsself in God se liefde te bewaar, sê hy, terwyl julle in dieselfde asem, op dieselfde tyd, die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus tot die ewige lewe verwag. Spreek van 'n verwagting wat daar behoort te wees in ons binneste, ook wat die toekoms aanbetref, die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus tot die ewige lewe, so dit praat van 'n gesonde wederkomsverwagting. En hoe meer ek daaraan dink en vanmiddag weer terwyl ek gesit en dink het, gebid het oor hierdie dinge, is dit vir my so mooi om te sien hoe 'n gesonde lewende wederkomsverwagting ons aanspoor om staande te bly in hierdie wêreld. Ek wil dat ons na 'n paar gedeeltes kyk. U sal nie glo oor en oor wat hy hierdie twee gedagtes aan mekaar koppel. Die feit dat ons Jesus se koms verwag en dat dit in ons as sy kinders 'n begeerte werk om staande te bly. Ons gaan na so 'n paar van hulle kyk. Die eerste is daai selfde gedeelte van vanoggend in 2 Petrus 3 wat waarskynlik teen die spotters wat gaan kom en sê, waar is die belofte van sy wederkoms, dat die Here nie gaan kom nie, hy verduidelik daar waarom die Here nog nie gekom het nie, en dan het ons geëindig met vers 10. Maar ek wil net so bietjie aangaan vanaand, dat jy sien hoe hy nou praat met ons as kinders van die Here. Hy sê, vers 10, maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag. So die feit dat die Here gaan kom en sy oordeele, wat oor hierdie wêreld uitgestort gaan word, het gaan skielik kom, waarin die hemele met gedruis sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. Die gedeelte eindig nie daar nie, hoor.
Terwyl al hierdie dinge dan vergaan, gaan hy aan. Hoe danig moet julle nie wees in heilige wandel en godsvrug nie? Kan jy sien? Terwyl ons hierdie dinge verwag, ons weet dis op pad. Ons weet al hierdie dinge gaan tot niet gaan. Hoe danig moet ons nie in die lig daarvan wees in heilige wandel en godsvrug nie? 'N lewende wederkomsverwagting help ons om staande te bly. Vers 12 en 13 brei uit daarop. Hy sê julle wat die koms van die dag van God verwag, hoor, is dieselfde woordjie, en verhaas, waardeur die hemele deur vuur sal vergaan en die elemente sal brand en versmelt, maar ons verwag volgens sy belofte, God het dit beloof, nuwe hemele en 'n nuwe aarde waarin geregtigheid woon, 'n aarde en hemel wat anders gaan wees as die wat ons vandag ken, 'n aarde sonder die goddeloosheid en boosheid wat ons hier beleef. En dan weer vers 14. Daarom, geliefdes, omdat ons 'n nuwe hemel en nuwe aarde verwag waarin geregtigheid wat reg is woon. Terwyl julle hierdie dinge verwag, beywer julle dat julle vlekkeloos en onberispelik voor hom bevind mag word in vrede. 'N lewende wederkomsverwagting beskerm ons teen 'n afvallige lewe, teen geestelike agteruitgaan. Dink gou prakties daaroor. As die Here vanaand sou kom om sy kinders te kom haal. En ons het 'n verwagting in ons hart dat hy vanaand kan kom. Ek weet ons weet nie wanneer, maar ons moet altyd gereed leef. Dink hoe help dit 'n mens as daar versoeking oor jou pad kom om in die lig daarvan deur die Here se genade nee te sê vir die versoeking. Mens wil nie daarmee besig wees wanneer die Here kom om ons te kom haal nie. So wederkomsverwagting help ons om staande te bly in hierdie bose wêreld. Romeine 13 deel dieselfde gedagte. Ons gaan nog so twee of wat van hulle sien net hoe mooi dit werk dat 'n wederkomsverwagting en 'n lewe standvastige lewe waar ons bly staan hand aan hand loop. Romeine 13 skryf Paulus dat ons mekaar moet lief hê. Want die liefde is die vervulling van die wet. Dan sê hy in vers 11 ons moet dat ons mekaar vurig moet lief hê en so en dit te meer omdat ons die tydsomstandighede ken. Dit wat rondom ons aan die gang is, die tyd waarin ons onsself beleef. Ons veral vanaand nog meer dat die uur vir ons reeds daar is om uit die slaap wakker te word. Want die saligheid is nou nader by ons as toe ons gelowe geword het. Die Here se koms is nog nader as wat dit was toe ons gelowe geword het. Soos wat die Here se koms nader kom, moet ons al meer waaksaam wees in hierdie ding. Hy sê die nag het ver gevorder en dit is amper dag. Laat ons dan die werke van die duisternis af lê en die wapens van die lig aangord. Iemand met 'n gesonde wederkomsverwagting wil die bose werke van die duisternis een kant sit en my aangord met die wapens van die lig om gereed te wees vir die Here en vir sy koms. Vers 13: Laat ons welvoeglik wandel soos in die dag, nie in brassery en dronkenskap en nie in ontug en ongebondenheid, nie in twis en neydigheid nie. Al daai lelike dinge wat nie hoort by kinders van die Here nie. Laat ons dit een kant sit. Veral omdat ons die tydsomstandighede ken en weet dis nie tyd om aan die slaap gevang te word nie. Vers 14 van daai gedeelte: Maar beklee julle met die Here Jesus Christus en maak geen voorsorg vir die vlees om sy begeerlikhede te bevredig nie. Laaste gedeelte wat wys dat 'n gesonde, lewende wederkomsverwagting ons help om staande te bly is 1 Johannes hoofstuk 3 se eerste 3 versies. Baie bekende gedeelte ook. Ons ken 'n liedjie ook wat ons baie keer sing wat so hand wat eintlik maar 'n skrifberuiming van dit is. Waar hy sê kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het. Waarin sien ons dit? Dat ons kinders van God genoem kan word. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie, omdat dit hom nie geken het nie. Geliefdes, nou is ons kinders van God. Ons is dit reeds in die lewe as 'n mens deur geloof in Jesus hom aangeneem het en dan word jy God se kind. Dan sê hy en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie. Ons weet nie alles van wat ons sal wees wat die ewigheid aanbetref nie, maar ons weet dat ons as hy verskyn aan hom gelyk sal wees omdat ons hom sal sien soos hy is. Daar's dinge wat ons weet wanneer hy verskyn dat ons aan hom gelyk sal wees omdat ons hom sal sien soos hy is. En dan sê hy en elkeen
wat hierdie hoop op hom het, hierdie verwagting het, reinig homself soos hy rein is. Gesonde lewe wederkomsverwagting help ons om nie besig te raak met verkeerde dinge in hierdie laaste tyd voor Jesus se koms nie. Net soos wat dit waar is, is die teendeel ook waar, dat as ons wederkomsverwagting begin vervlou, begin ons baie keer ruimte skep vir dinge wat nie hoor nie. Daar's 'n gelykenis wat Jesus vertel het op 'n stadium wat dit baie mooi illustreer. Hy praat daarson Lukas 12 vers 45 in 'n gelykenis van die Heer wat weggegaan het en sou terugkeer. Hy sê: "Maar as daardie dienskneg in sy hart sê," sê iets in jou hart sê, is dit iets wat jy oordink hier binne. "My Heer tel hom om te kom." Met ander woorde, my meester tel hom om te kom. Hy is nie binnekort op pad om hier te wees nie. En hy die diensknegte en diensmaagde begin slaan en begin eet en drink en dronk word, dan sal die Heer van daardie diensknegt kom op 'n dag dat hy dit nie verwag nie en op 'n uur dat hy dit nie weet nie en sal hom pynig en hom 'n deelgenoot maak van die ontroues. 'n Verslapte wederkomsverwagting wek baie keer 'n gemaksigtigheid en 'n deur oopmaak vir lelike dinge in my lewe. Daarom is dit nodig om staande te bly in 'n bose wêreld, 'n gesonde wederkomsverwagting. Volgende. Vers 22 sê: "En aan sommige wat twyfel, moet julle barmhartigheid bewys." So volgende opdrag hier is dat daar iets moet bewys en dit is barmhartigheid. Beteken om jou te ontferm oor iemand wat in nood is. En aan wie moet ons barmhartigheid bewys? Aan sommige wat twyfel. Nou, ek wil net noem hier, so jy sal sien vers 23 praat weer van 'n ander groep mense. Hy sê, maar ander moet julle met vrees red, deur hulle uit die vuur te ruk. So, hy praat van ons optrede teenoor ander mense, is ook belangrik vir ons om staande te bly. Dis iets wat ons moet besef. Ons gaan nou praat oor die detail oor dit. Maar een van die beste maniere om self staande te bly, is om besig te wees om ander te dien. Dit is so interessant hoe dit werk net, maar baie keer as ons besig is met die werk van die Here, of dit is om barmhartigheid te bewys aan ander wat twyfel, of ander te red uit die vuur, of hoe ook al, deur besig te wees met die werk van die Here, om besig te wees om ander te dien, help myself om staande te bly. Jy sien, is baie keer wanneer ons verslap ook in ons diensbaarheid vir die Here, as ons net vir onsself begin leef, en vir ons belange en nie daar is om vir die Here te vra, Here gebruik my ook in ander se lewens, die wat ons self begin geestelik agteruitgaan en voor ons oë uitvee begin struikel. Nou, as hy sê aan sommige wat twyfel, moet jy hulle barmhartigheid bewys, dit kan wees in die lig van die feit dat hy hier gewaarsku ook, dat hy gewaarsku het in die boek Judas, dat daar mense sou uitgaan, wat ander mense verlei ook, dis hoekom hy sê hulle moet sterk staan en veg vir die waarheid, maar dan sê hy daar in vers 16 ook, van hierdie mense wat trotse woorde spreek, terwyl hulle mense vlei, terwille van voordeel. So daar kan mense wees wat mislei word, deur dwaalleringe, en dit kan maak dat hulle twyfel en onseker is in hulle geloof of oor dinge, en aan sulke mense is die raad wat hy gee, dat ons nie hard en ongevoelig en veroordelend teenoor die wat twyfel moet optree nie, maar barmhartigheid moet bewys, ondersteun, daar wees vir hulle, om hulle te begelei en te help ook, dat hulle sterk kan staan in die geloof. En deur dit te doen, help ons onsself ook om te staan in die proses. Romeine 14 vers 23 sê hierdie woorde, maar hy wat twyfel as hy eet, praat ook oor die idee van die afgodsoffers van daai tyd en sommige mense wat gestooi het in hulle gewete en met hulle gemoed oor die goed, dan sê hy, iemand wat twyfel as hy eet is, veroordeel, omdat dit nie uit die geloof is nie, en alles wat nie uit die geloof is nie, is sonde. So hy praat ook van mense wat twyfel en stooi met die dinge, dan net die volgende versie, praat hy met die kinders van die Here in daai gemeente ook, en hy sê, en op ons wat sterk is, rus die verpligting om die swakhede te dra van die wat nie sterk is nie, en nie onsself te behaag nie. Is dit nie mooi nie? Ons lewe behoort nie net om onsself te draai nie, selfs ons geestelike lewe. Ons moet diensbaar wees, bruikbaar wees ter wille van ander ook.
En dit help ons self om sterk te staan. So, ons het die verpligting, is nie 'n opsie nie, om die swakhede te dra van die wat nie sterk is nie, en nie net op onsself en ons behoeftes te fokus nie. 1 Tessalonisense 5 vers 14 praat baie dieselfde taal ook. Is ook in daai slotverse, so baie keer van die briewe van Paulus, dat hy so klomp opdragte gee, so in 'n ry. En hy sê daar in vers 14 van daai gedeelte, en ons versoek julle broeders, vermaan die onordelike. So in daai geval, daar is sekere mense wat vermaan moet word, wat onordelik is, om hulle op te roep, om terug te keer, bemoedig die kleinmoediges, ondersteun die swakkes, en wees lankmoedig, geduldig, teenoor almal. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor medekinders van die Here. En deur besig daarmee te wees, help ons in die proses, baie keer sonder dat mense dit besef, ook jouself om staande te bly. Sien, ons het nou in die Pinkstertyd weer, en baie keer dan word daar gepraat oor die vervulling met die Heilige Gees, wat so 'n wonderlike, nodige boodskap in die Bybel is. Maar ons moet onthou dat die Heilige Gees mense vervul om hulle te gebruik. Hy vul ons nie net dat ons mooi in 'n vertoonkas kan staan en mooi lyk nie. Hy vul mense en rus mense toe om bruikbaar te wees. En deur besig te wees om te dien, is ons besig ook deur die Here se genade om staande te kan bly. 1 Petrus 4 vers 10 sê, naarmate elkeen 'n genadegawe ontvang het, God het verskillende van ons verskillende gawes gegee, moet julle mekaar daarmee dien. Soos goeie bedienaars van die veelvuldige genade van God. So, ons het nou gesien dat ons moet verwag, maar ons moet ook barmhartigheid bewys. Volgende een van hoe ons staande kan bly in 'n bose wêreld is die volgende werkwoordjie daar is dat ons ander moet red. Nou ek wil so met die staanspoor eintlik net noem, ons weet ons kan niemand red self nie. God red mense. Maar ons kan deur die evangelie aan hulle oor te dra, bydra dan dat God daardie mense red. Maar hoor hierdie woorde, hy sê maar ander, dis nou nie mense wat twyfel nie, dis ander. In hierdie geval praat hy van mense wat ongered is. Moet julle met vrees red, deur hulle uit die vuur te ruk. Kan jy sien, dit is nogal ernstige, sterk woorde wat hy hier gebruik. Interessant, met vrees red, soos baie keer is dit nodig om te bemoedig, barmhartigheid te bewys en te troos. Ander kere is dit nodig om ferm te wees en hard en duidelik dalk te praat. Met vrees red deur hulle uit die vuur te ruk. Nou die ruk daarso loop nou my hand aan hand deur mense wat gered moet word. Interessant, daai woordjie ruk. Nie rit nie. Is dieselfde woordjie wat gebruik word wanneer ons praat ons van die wegneming van God se kinders, die wegraping. Daai in 1 Tessalonisense 4, daai woordjie harpatsu wat beteken om met mag vinnig weg te ruk. Dis dieselfde woord hierso. Dit gaan daaroor om mense weg te ruk van die vuur af. Waaroor gaan dit? Gaan daaroor dat daar mense is wat op pad is na ewige vuur, na ewige hel toe. En ons het 'n verantwoordelikheid om daardie mense ook uit die vuur uit, om dit so te sê, te ruk. Vers 6 van hierdie eie gedeelte, hierdie gedeelte in Judas praat daarso ook van die oordeel wat oor die engele gekom het en dat hy sê daar en hy het hulle vir die oordeel van die groot dag met ewige boeie onder die duisternis bewaar, maar daai ewige boeie, nou praat hy op 'n ander plek vers 7 ook van die ewige vuur, die straf van die ewige vuur wat hulle ondergaan. Dit gaan daaroor hierse ewige oordeel op pad. En vir ons self om staande te bly, moet ons besig wees om ander te evangeliseer en ander te help, ander om so te sê uit die vuur te ruk dat hulle nie in die oordeel kom nie. Spreuke 24 vers 11 gebruik baie dieselfde taal. Hy sê red die wat na die dood gesleep word en die wat na die slagbank wankel. Hou hulle tog terug. Kan jy sien die erns, die dringendheid in al twee hierdie versies wanneer hy praat daaroor dat ons 'n verantwoordelikheid het om ander ook te red, om dit so te stel, uit die ewige vuur waarna toe hulle op pad is. Ons skuur elke dag skouer met mense wat op pad help, ons meeste van ons. Dalk kry jy nie so baie te doen met mense nie, maar baie keer waar ons rond beweeg by die skole of universiteite of by 'n winkelsentrum of by die werk, het ons te doen met mense wat op pad is na ewige vuur. Hoe kan ons dit weet? En ons harte toesluit
En sê ek gee nie om oor hulle nie. Ek fokus maar net op my geestelike lewe. Charles Spurgeon het op 'n tyd gesê dat as jy geen besorgdheid het oor ander se siele nie, as die kans baie goed, hy het eintlik gesê dan kan jy maar self weet dat jy nie gered is nie. Enige kind van God wat weet ons is ook maar eintlik soos 'n brandhout wat uit die vuur geruk is, wat op pad was hel toe wat die Here in sy genade gered het, het 'n begeerte om ander ook te help. Dis hoekom ek so opgewonde is oor 'n evangelisasiebediening wat afgeskop is ook in die gemeente. Dit is maniere wat ons besig is om toegerus te word om ander te kan help wat op pad is na die vuur toe, om hulle uit die vuur te ruk deur die Here se genade en deur daarmee besig te wees, weer eens wil ek sê, is 'n byproduk. Dis nie die rede hoekom ons dit doen nie. Maar 'n byvoordeel van evangelisasiewerk is dit help my om staande te bly. Die van u wat besig is in enige hoedanigheid om iets met u lewe opreg vir die Here te doen, weet. Baie keer die tye wat ons die nouste wandel met die Here beleef, is tye wat ons besig is in sy diens. Besig is met die werk van die Here. En dis hoekom dit ons help ook om staande te bly. Die prentjie van mense wat uit vuur uitgeruk moet word met vrees. Is 'n prentjie amper as wat dieselfde wat 'n mens sien in Sagaria 3 vers 1. Nou in daai geval is dit net iets wat die Here sê oor Joshua wat op daai stadium die hoëpriester was na die ballingskap en die mense wat teruggekeer het wat ook maar soos 'n brandhout is wat uit die vuur geruk is. Maar daai prentjie skets hy so mooi. Waar ons lees in Sagaria 3 vers 1. Daarna het hy, dis nou die Here my, dit is Sagaria vir Joshua die hoëpriester laat sien. Terwyl hy voor die engel van die Here staan en die Satan aan sy regterhand staan om hom aan te kla. Toe sê die Here aan die Satan, mag die Here jou bestraf, o Satan. Ja, mag die Here wat Jerusalem verkies het jou bestraf. En dan praat hy, dan verwys hy na Joshua wat voor hom staan, die Here. En hy staan daar met vuil klere, lees ons net in die volgende versie. Nadat voordat die Here sy skuld wegneem, die vuil klere wegneem en hom beklee met wit of met feesklere, sê hy daarso: is hierdie een, Joshua, nie 'n brandhout wat uit die vuur geruk is nie. Is dit nie mooi nie? Hy was op pad vuur toe, maar hy is myne. Hy is uitgeruk. Hy behoort aan my. En so moet ons alles in ons vermoë doen om mense wat op pad is na die vuur toe, soms met vrees ook, uit te ruk. Dalk is daar 'n familielid vir wie jy al baie lank bid. En jy is besorgd, hulle ken nie die Here nie. En u weet hulle is op pad na ewige verdoemenis toe as die Here hulle nie red nie. Soms, en dis waar mens baie afhanklik moet wees van die Here en sy leiding, die Gees van God se leiding ook, is dit nodig om ferm en duidelik 'n gesprek te hê. En hy sê daarso met vrees hulle uit die vuur te ruk. Deur dit te doen, sal die Here ons ook help om staande te kan bly. Die dringendheid van die oordeel wat op pad is en mense wat geruk moet word weg van die oordeel af, sien 'n mens ook baie mooi in die gedeelte daar in Genesis 19 waar God vuur en swaal op Sodom en Gomorra en die stede in daai streek sou laat val uit die hemel. En Abraham het ons ingetree vir Lot en vir Sodom ook gebid vir die mense daar en gevra dat die Here as daar regverdige, selfs as daar 10 is, net die stad sou spaar ter wille van hulle. Of was nie, maar uiteindelik het die Here vir Lot hulle weggevoer, weggeneem, voordat sy oordeel toe nou oor daardie plek gekom het. Maar die dringendheid van die wegruk, dat hulle moes wegkom voor die oordeel tref, sien ons so baie mooi in die gedeelte van vers 15 af waar ons lees. En toe die dag begin breek, die dag wat daardie oordeel sou kom oor daai stede, het die engele by Lot aangedring en gesê, maak jou klaar, neem jou vrou en jou twee dogters wat by jou is, dat jy weens die ongeregtigheid van die stad nie omkom nie. Lot, die oordeel is op pad, jy moet wegkom hier. En dan lees ons daarso in vers 16, maar hy het nog getalm, hy het nog gedraai en het nie, nog nie weggekom nie. Toe gryp die manne hom, dis nou die engele, en sy vrou en sy twee dogters aan die hand, omdat die Here hom wou verskoon, en hulle lei hom uit en bring hom buite kan die stad. En hulle was mos so end weg op pad na 'n ander dorp toe hulle daar kom, deur die oordeele van God oor daai stede gekom. Daar moet 'n dringendheid in ons binneste wees. Die oordeel van God is op pad. En ons moet alles doen in ons vermoë om mense uit die vuur uit te ruk. Mag dit nooit gebeur
soos wat Jesegiel 3 en hoofstuk 33 ook waarsku, dat mense se bloed op ons hande sal wees, omdat ons nie gewaarsku het dat die oordeel op pad is toe die verantwoordelikheid wat God ons gee oor ons pad gekom het nie. Laastens, hierdie 8 gedagtes van hoe om staande te bly in 'n bose wêreld, is 'n heel interessante een. As jy nou voor die tyd moes dink en ek vir jou gevra het om 8 werkwoorde of 8 woorde te noem van dinge wat ons moet doen om staande te bly in 'n bose wêreld, weet ek nie of baie van ons by die gedagte sou uitkom van om te haat nie. Maar jy sien, dit gaan oor wat ons moet haat. Om staande te bly in 'n bose wêreld moet ons sonde haat. Vers 23. En ook die kleed moet julle haat wat deur sonde bevlek is. Daar moet 'n Godgewerkte afskie in ons binneste wees vir sonde. Solank as wat ons sonde sien as iets wat so half neutraal is. Ja, ons weet dit is verkeerd, maar ons sien dit nie in so ernstige negatiewe lig nie. Solank as wat ons sonde nie haat nie, gaan ons nie staande bly nie. Oomblik wat ons die gedagtes begin vertroetel, sien dis mos hoe 'n versoeking werk, dit laat sonde lekker lyk. Dit laat sonde onskuldig lyk en die oomblik wat ons dit sien vir iets anders as wat dit is en dit haat, is ons net so naby van struikel af. Dis 'n interessante ding wat God doen wanneer hy ons nuut maak met wedergeboorte en die Heilige Gees ook in ons kom woon. Iemand wat die Here nie ken nie, het 'n liefde vir wat verkeerd is en 'n afskie in dit wat reg is. Maar wanneer God ons kom nuut maak en ons red en sy natuur in ons binneste kom sit ook, dan wek hy in ons 'n liefde vir dit wat goed is ook en 'n afskie vir dit wat verkeerd is. Hoewel dit tog gebeur dat ons baie keer toegee aan versoekings, die vlees wil en daar's ons hierdie aantrekkingskrag tog daarin, maar daar's ook 'n Godgewerkte weerstand vir sonde. As ons staande wil bly, moet ons sonde sien soos wat God dit sien, vir die lelike addergif wat dit is, wat dood werk en geensins mee gespeel kan word nie. Hoor hoe stel Psalm 97 vers 10 dit. O liefhebbers van die Here, haat die kwaad. As ek God liefhet, sal ek sonde haat. As ek sonde liefhet, sal dit 'n weerstand in my hart begin werk teen die Here. Dan sê hy daar, hy bewaar die siele van sy gunsgenoot, hy red hulle uit die hand van die goddelose. Ons het 'n verantwoordelikheid om sonde te haat. Ons moet versigtig wees daarvoor. Selfs wanneer ons ander mense help, soos wat ons net nou na verwys het ook, moet ons waak dat ons nie in dieselfde proses dalk verstrengel raak in sonde nie. Galasiërs 6 vers 1 stel dit so mooi waar hy sê: "Broeders, as iemand ewenwel deur een of ander misdaad oorval word, as iemand 'n broeder of suster in sonde struikel en hulle is vasgevang daarin, moet julle wat geestelik is, so een reg help met die gees van sagmoedigheid." Let op hierdie woorde: "Terwyl jy op jouself let dat jy ook nie versoek word nie." Ons moet so versigtig wees vir sonde. Ons mag dit nie vertroetel nie, ons mag dit nie wegsteek nie, ons mag dit nie beskou as iets neutraal nie. Tessalonisense 5 vers 22 sê, onthou julle, met ander woorde, bly weg van elke vorm van kwaad. Ons moet vir dit vlug soos vir die pes. En ons moet die Here vra om ons te help om 'n Godgewerkte afskie in die dinge te hê wat oor ons pad kom, versoekings om te sondig wat die Here nie behaag nie. Ons het genoem dat wat dit gevaarlik maak baie keer is dat ons versoekings maak dat sonde onskuldig lyk. En Jakobus 1 verduidelik dit eintlik so mooi. Ek wil dat ons net so 'n bietjie aandag daaraan gee om sonde te sien vir wat dit is en nie vir wat dit voorgee om te wees nie. En Jakobus 1 vers 13, vers 12 sê eintlik ons dat salig is hy wat versoeking verdra, want as hy toets deur saligheid sal God hom die kroon van die lewe gee. En hy sê laat niemand as hy in versoeking kom sê ek word deur God versoek nie. Ons het gesê as versoekings oor ons pad kom, ons blameer nie God daarvoor nie, veral as ons val, dit is nie God nie, dit is ons. Maar God versoek niemand nie. Hy sê daar, want God kan nommer 1 deur die kwaad nie versoek word nie. Dit is interessant as ons daaraan dink, vir God
kan sonde nie aanloklik lyk soos vir ons nie. Daar's geen aantrekkrag van sonde na God, hoe dat dit vir hom ooit aanloklik kan wees. Hy is absoluut heilig en rein en hy het 'n afskie in dit wat verkeerd is. So hy kan deur die kwaad nie versoek word nie. En self versoek hy niemand nie. Dis so mooi om dit te weet. God sal nooit 'n wortel voor ons neus kom hou om iets verkeerd te doen. En as ons val daarvoor, dan raas hy met ons nie. Dis nie hy wat ons versoek nie. Weer die duiwel word die versoeker genoem ook. En hierdie gedeelte sê, dis nie net 'n probleem van die duiwel wat ons versoek, dat ons net hom kan blameer nie, maar ons eie vlees baie keer ooreet onsself dat die sonde aanloklik lyk, dat ons dit nie haat soos wat ons moet nie. Hy sê vers 14, maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Dis twee bitter interessante woorde in die oorspronklike taal. Om weggesleep te word, daai eerste een, is dieselfde woordjie wat gebruik word om aas aan 'n hoek te sit. Sien, wat maak dat 'n vis die hoek byt? Is nie net 'n hoek wat daar hang in die water wat stuk yster is en dan kom die vis verby en dink, lekker yster en hy byt nie. Daar's aas wat aangesit word wat dit aanloklik lyk. Dit lyk soos kos, dit lyk onskuldig. En die vis vat die hoek omdat die aas dit omwegsleep. Wat dit die aas lyk aanloklik. En dis die ding van 'n versoeking. Versoeking vermom sonde wat dodelik is om onskuldig en selfs lekker te lyk. Hy sê daar deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Verlok is ook 'n woord wat gebruik word baie keer vir soos 'n struik wat gestel word vir diere, soos 'n slagyster wat onskuldig lyk en as jy daar trap dan vang hy jou vas. Sonde is so gevaarlik en ons moet die Here vra om ons oë oop te maak om sonde te sien vir wat dit is en nie vir wat dit voorgee om te wees nie. Vers 15 sê: Daarna as die begeerlikheid ontvang het, as ek toegee aan die versoeking, as ek, om die spreekwoord dan te gebruik of die prentjie te die illustrasie te gebruik, as ek die hoek vat, as ek byt, as dit ontvang het, baar dit sonde, dan word dit sonde. En as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voort. Sonde bring dood. Sonde vernietig. En as ons staande wil bly in 'n bose wêreld, moet ons die Here vra om 'n haat in ons harte werk vir sonde. En dit sal ons beskerm om nie toe te gee wanneer dit oor ons pad kom nie. Ons het in hierdie twee boodskappe gesien om af te sluit dat ons Here, die God wat ons liefhet, ons verlosser in staat is om ons staande te hou selfs in die bose samelewing waar ons vandag leef. Mense sê baie keer, my mense daai tyd weet nie wat 'n versoekings en dinge ons in die tyd beleef nie. God weet. En die belofte is so waar soos enige tyd in die verlede. Waar hy sê aan hom nou wat magtig is, wat in staat is om julle van struikeling te bewaar en julle sonder gebrek voor sy heerlikheid te stel moet gejuig. En daai God wat ons kan in staat stel het hier ook vir ons opdragte gegee. Wat ons van ons kant af moet nakom om staande te bly. Ons het gesien ons moet onthou dit wat ons beleef. God het dit lankal geweet en vooruit vir ons neergeskryf. Dit moet ons bemoedig om te weet, staan sterk, die einde is op hande. Ons moet onsself opbou in ons geloof. Ons moet bid in die Gees. Ons moet onsself in die liefde van God bewaar deur 'n lewe van gehoorsaamheid te leef terwyl ons op dieselfde tyd die Here Jesus en sy barmhartigheid verwag. Van ons Here Jesus tot die ewige lewe verwag, 'n lewende wederkomsverwagting wat ons help om te sê ek kan nie nou besig wees met verkeerde dinge nie. Wat as Jesus kom? Help ons net om te sê ek wil nie besig gevind word met verkeerde lelike dinge wanneer die Here kom nie. Ek wil uitsien om by hom te wees en met hom verenig te word. Ek wil nie skaam wees as daardie oomblik plaasvind nie. So daar's 'n wederkomsverwagting. Dan het ons gesê ons moet barmhartigheid bewys aan mense wat twyfel. Ons moet ons lewe daaraan wy om ander te dien en te versterk en te bemoedig en deur dit te doen help dit ons staan. Ander moet ons deur vrees red deur hulle uit die vuur te ruk. Evangelisasiewerk. Ernstig en ferm waarsku wanneer dit nodig is.
Dit ook help ons staande bly. En laastens het ons gesien, ons moet sonde haat. As hierdie dinge teenwoordig is, en toeneem, as ek die taal van 2 Petrus 1 kan gebruik in ons lewe, dan sal dit nooit nodig wees dat ons struikel nie. En u wat hier sit en hierdie dinge gehoor het, kan terugdink in die eie lewe. Elke keer wat u gestruikel het, elke keer wat u geval het vir 'n versoeking, kan 'n mens daar stil staan en terugdink. En een of gewoonlik meer van hierdie dinge het vervlou geraak voor dit gebeur het. As ons sterk staan en hierdie dinge uitleef, sal die Here ons help om te bly staan in 'n goddelose wêreld. Hy sê vers 25 is so lofuiting aan die einde van hierdie boek net waar hy sê aan die alleen wyse God, ons verlosser, die een wat ons losgekoop het om syne te wees, kom toe heerlikheid en majesteit, krag en mag, nou en tot in alle ewigheid. Amen. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir u woord wat vanavond weer na ons toe kan toe gekom het en dat u vir ons deur u woord beveel kom gee het. 'N riglyne as u kinders oor hoe ons staande kan bly. Ons weet dis 'n stryd, Here, want ons bevind onsself in 'n goddelose wêreld, gedryf deur 'n goddelose wêreldstelsel onder die mag van die duiwel. Versoekings kom na ons toe van alle kante af. En die duiwel is ook 'n meester om dit baie keer so aanloklik te laat lyk. Daarom bid ons, wat vanaand se boodskap ook aanbetref, dat U ons sal help om U te verwag, om ander te dien en te evangeliseer en om sonde te sien vir wat dit is. Sal U ons help om staande te bly. Dankie vir U genade wat groot is kere wat ons struikel, dat daar vergifnis en herstel by U beskikbaar is. Maar dankie Here dat ons met eerlikheid in ons hart kan erken dat elke keer wat ons val, kan ons dit terugtrek na onsself toe en ons nalatigheid in hierdie dinge. Mag U ons help om getrou te wees. Mag die Gees ons herinner aan hierdie waarhede en mag ons dit uitleef tot eer van U naam. Amen.